Nou die groot voordeel wat ons het, dit is, daar is nie 'n ledegeld betrokke nie. Jy hoef nie ledegeld te betaal nie. Maar as jy hierso wil kom lekker eet en geniet, ondersteun die restaurant hier. Ons vra maar 'n klein bydragie net om te help vir die reëlings hierso vandag, R30 per persoon. Dis nie te veel nie. As jy gaan kyk na die voordele wat mense kan kry, gaan fantasties wees. Ons gaan formeel funksioneer soos 'n koöperasie. Daar word 'n direksie gekies. Daar is so tussen 'n voorlopige direksie net om die gang te kom behoorlik. En daai direksie sal dan die komitees leiding gee. Lede sal gekoopteer word in daai komitees en ons gaan dit streng doen volgens ordereëlings. Daar sal 'n begroting wees, daar sal planne beraam word, maar soos julle gehoor het, ons is so gelukkig om die Motive Group of Companies te hê wat ons kan help. En baie van die infrastruktuur en die kostes wat ons gaan hê, kry ons van hulle kant af as 'n diens wat hulle aan die gemeenskap lewer in hulle groot wêreldwye projek. So dit gaan absoluut, kom ek so sê, 'n winskoop wees om deel te neem. Maar die verantwoordelikheid is nog steeds daar. Julle is aandeelhouers van die koöperasie en julle moet julle so gedra en hanteer en beywer om julle onderneming te help bou. So dis nie 'n onderneming wat vir julle wins gaan gee in rand en sent noodwendig nie. As daar enige winste gemaak word uit die inkomste of iets, gaan dit in elk geval terug na die lede en in die koöperasie in vir die ontwikkeling van ons missie. So dit is basies as ons wegspring, 'n skoon bladsy en ons wil almal se insette en medewerking in dit hê. Soos ons reeds gesê het, die Welvaartskoöperasie Alliansie het 'n opdrag om 810 koöperasies reg oor die land te vestig. En ons gaan dit doen. En een van daai koöperasies, binne daai koöperasie, is so 'n skouerskuur koöperasie vir elke dorp. Ons wil groei, ons wil groot word, ons wil sterk wees. En ons kan dit doen deur by mekaar te staan en saam te werk.